En mense hart raak sommer opgewonde wanneer jy so rondom jou kyk en jy sien al hierdie pragtige geskenke en jy wil het doodgewoon net oopmaak om kyk wat daarin verpak is. Een heerlijke verrassing. Vooral wanneer hierdie geskenk jou naam het en jy weet dat iemand dit met groot enthousiasme en met genoegdoening en ook met liefde dit vir jou kom gee en sê, ek waardeer jou, ek het jou besonderlik lief, ek waardeer jou vriendskap, ek waardeer die feit dat jy my familielid is, en ek wil graag deur middel van hierdie geskenk goeie wense aan jou oordra. Mag hierdie kersseisoen vir jou baie, baie speciaal wees. Ek hoop dat jy sommer baie geskenke gaan ontvang, en dat jy alles sal ontvang waarvoor jy gewens het. Die grootste geskenk natuurlijk van alle tye is die geskenk wat God vir ons kom gee het in sy Seun, Jesus Christus. En saam met sy Seun die ewige lewe as 'n teenswoordige en 'n toekomstige werkelijkheid. So baie mense dink aan die ewige lewe as iets wat aan die andere kant lê. Jy moet eers doodgaan en dan het jy die ewige lewe. Maar dink 'n bietjie saam met my, die dag wat ek Jesus leer ken het as my persoonlike verlosser en saligmaker. Van daai dag af kan ek geestelik nie meer sterwe nie. Ja, fisies natuurlijk wel, want ek moet op een manier afscheid neem van hierdie teenswoordige werkelijkheid. Die Bybel leer vir ons dat allemaal een of ander tyd sterwe in sy vlees, maar in sy gees, in daar die ewigheidsdimensie, gaan ons nooit weer sterf nie. In my eie lewe, 26 januari 1977, 9 uur die aand, die wind het buite gewaai, ek vir die Here gesê, Here, hierdie geskenk wat u vir ons kom gee het in Christus Jesus, namelijk die ewige lewe, sonde vergifnis, vrede met God, ja, vrede met myself, vrede met my medemens, dit omarm ek met alles wat ek het, en van daar die oomblik af, dit was nogal aand geweest, soos ek gesê het rondom 9 uur, van daai oomblik af het ek die ewige lewe. Dit is al meer as 27 jaar wat ek vir altyd lewe en ek sal vir altyd lewe solank as wat vir altyd duur en natuurlik hou dit net nooit op nie. Ek wil so graag vir jou vra, het jy al hierdie wonderlike geskenk van die ewige lewe in Christus Jesus omarm jou eie gemaak? Dis so eenvoudig. As ek die geskenk vir jou gee sê, dis joune, vat jy dit en jy sê, baie dankie, maak het oop en gaan leef met die inhoud daarvan. Laat toe dat het jou lewe verryk en impakteer. Dit is precies dieselfde. Hier is die ewige lewe. Maak het oop, vat het en leef daaruit van nou af tot in alle ewigheid.